Ons is regtig raadop. Wil baie graag my meisiekind help. Maar sy kry verskriklik baie swaar en ons sal enigiets doen om baie hard te werk om haar gewig af te kry. Dat dit vir haar nie net fisies nie, maar emosioneel ook sal beter gaan. Ronel, Sonja is nou elke dag hier by jou na skool en jy sien nou elke dag hoe dit gaan en hoe die maatjies nou nie saam met haar wil speel nie. Vertel vir my, wat gaan hier aan en hoekom is jy so bekommerd? Ek is baie bekommerd, want sy is maar nog net 'n klein dogtertjie. En sy lyk dit miskien nie, maar in haar hartjie is sy 'n klein dogtertjie en niemand wil met haar speel nie. Niemand praat met haar nie. Hulle skuif haar heeltemal uit. En ek is baie, baie lief vir haar. En ons moet haar help dat sy ook net 'n normale lewe kan hê. Kan jy sien dit pla? Wat doen die kinders? Ek kan sien dit pla haar, want sy sal inkom en sy sê, "Maar Nelly, hulle wil nie met my speel nie." En dan sal sy daar voor gaan sit en gaan huil. En om so 'n lewe te hê, kan ek vir niemand nie. Almal is daar vir haar en sy moet weet sy kan dit doen. Sy is 'n wenner. Wat maak jy nou, Sonja? Maak noedels. Wat se noedels? Mushroom. Mushroom. Okay. En wat gaan jy nou saam met die noedels eet? Is dit vir middagete? Ja. Wat eet jy saam met dit? Brood. Brood. Bruin brood. Is dit met wat op die broodjie? Boter. En? En saam met die noedels op sit. Gaan jy die noedels daarop sit? Ja, en ek dink Michaela gaan 'n bietjie tomatiesous of sousie insit.